Goeienaand mense, en nou so met al die storiekies, hier soek nou so ietsie anders. Wie van julle het nou al geondervind dat julle kosies daar by die werk so voete kry en julle vermoed wie dit vat, maar julle kan dit nie werklik bewys nie. Ja, so het ons toe nou ook so vroeg in my opleiding die werk waar ek nou is. Het ons die maat gehad, groot man, kom ons doen om aan Mr. Dean. Mean machine, maar baie goedhartig, maar groot appetite, oog, hy kon in sit. En met een fijn smaak vir kos, vooral toebroodjies. So, ander maat daar wat sy vrou heerlikste toebroodjies kon voorberei. Man, wat jy nou, sy gurkens en relish en kos nou wat als op die toebroodjies was. En ja, pas daar begin werk van die ander seksie af voorgeplaas, nou raak om toebroodjies, toebies weg. Maar gewoonlik net so een van die toebies wat wegraak. Later al twee. Maar nou, sien hy, Mr. Dean sit lekker toebroodjies eet. Lyk nogal bekend, maar lyk ook nie so bekend een. Hoewel, hy is nou maar so klein korterige mannetjie, so jy wil nie met so groot man gemoeilikheid soek nie. Ja, hy besluit toe maar by homself, ok. Hy gaan nou nie moeilikheid soek nie, want al die man is groter as hy, ja. Tot hy toe nou een dag, toe daarom nou genoeg geleen ons is gehad het, vat die toebroodjies, wat hy sag saamgebring het, die gedokterd is, so onder die kurkens pak hy so, sê 25 centimeter, sorry, 25 millimeter, 2.5 centimeter, din staalwasserkie in, pak die kurkens terug, en los hulle in die huiskas, en, ja, nou wacht ons vir die sports, is dit 10 rukkie later, en omkosblik al toe broekies uit, ok, ek sien daar is nou bietjie mosterd by op, en wat, want hy kon het nogal heel goed vermom, jy weet, tot hy begin kou, maar soos om ou baas van 7de laan so sê, hy het sy tanden omtrent afgekou, en toe hy die eerste hap vat, toe hoor hy nie tanden kners, en hy kry so'n snaakse uitdrukking op hom gesig, en hy is daar uit, so half skam kwaad. En dis wat ou Benny Alberts vir my sê, ok, nou gaan ek lekker eet, en al die tweede kosblik daar uit, hy sê isomaters, maar toe het om vrou daarom vir ons die lekker kerste toebroodjies weer daar met mekaar geklap. So'n oorwinningstoebroodjie vir die vraat. Lekker man, lekker. Nou om hierby my aan te sluit vir die week. Ja, ons wat goed gaps, so het ons nou by die werkboeke probleem op een stadium, dat die security guards omkom in die aand, en dan rytel ons ijskas, en ek en Darren Richie het ons op ons kyk, dan is die ouse yoghurt weg, dan is die ouse chocolate weg, so gaan het aan. En ek sê vir hom, nee, hierdie ding moet stop. Maar nou weet ek vir een feit, dat die
Ouens kom in by 'n venster wat nou nie lekker toemaak nie. Maar TFMC of die ouens wat dit regmaak, dit vat mos so 2 weke na jy 'n fout gelok het voor iets gebeur. So ja, is in daai periode. Weer 'n naweek, ek sê vir hom, "Ja, okay, dis nou die laaste storie. Hierdie ouens moet nou maar 'n bietjie suffer." Hy sê vir my, "Wat gaan jy doen?" Ek sê vir hom, "Kry net vir my 'n vleik ek en 'n bietjie yoghurt." Chocolate, yoghurt, chocolate in het. Ek sal die res bring. Daarna een van die vermaaklikheidswinkels, soos jy het sal sê, toe. Nou, weet jy of jylle Jan Lap ken nie, hy lyk so ligbrein, onsmaak, heeltemal smaakloose poeier, kooi hem in koffie en iets, maar kyk, as jy so bykie van hom, dan gaan jou maag vir jou laat vertel, jy het iets verkeerd geëet. En ek vat die vleik, maak hom oop, strooi die goeikies nou mooi op, lyk as jy soos jy vleik oop maak, en hy vlok so, hy selfde kleur. Right, so lekker liter, sommer groot, ouer, van die chok-chok-chokert, en het opgerom. Nie oopgemaak, en spuitnaald opgelos, hier so op die kant deurgesit. Hy eers gesien, hy stikkend gesteek, en sit hom terug in die huiskas. Maar nou het ons allemaal in die kantoor gewaarsku, hoe nie raak nie, jou word nie, daai is 'n lokval vir die naweek. Want allemaal is nou al dik vir die gesteelerij. Boy, oh boy, daai maandagochtend, hy, Otto, hy, gietjies is weg. Hy het staan halfpad oop, ok, good luck. En, maar, een van die security guards is nie op diens nie. Hy was vir 3 dae siek. Ek dink, weet nie of hoe lang of jou toiletpapier het jy opgebruik nie, maar sorry boet, as jy wil steel, die deler is goed as die steler. So, as jy wil steel, moet jy maar lei. Nooit weer kos het die yskas weggeraak nie. Almal was baie op hulle hoede. Nee, nie alweer nie. Van dat ek kon onthou het, my pa my ma gesê, is daar net...